Nog, sê vriende en familie. Ek is nog eintlik semi in vakansie mode, want ek hou nie van hemde dra deesdae nie. Maar in elk geval, net om vir julle te wys, hierdie is wat ek in die oggend doen. Is nou op my health journey. Hierdie is my protein shake, peanut butter, sugarless peanut butter, eetlepel oats vir die fiber. En ag, dan sit ek net melatonien daarby, want dit help blykbaar vir die joints. Ek moet maar seer knie. En 'n bietjie alkaline powder. En hierdie drink ek 11 uur die oggend. En dan ja, dan hou hy my actually, dis nou dag 4. En hy hou my actually nogals tot die middag laat, soos 4 uur, 5 uur se kant. En dan kap ek daai steak wat ek vir julle gewys het laas. En dan is dit net die cravings. Ek is nie honger nie. Dis weird. Dis nou nog eens 'n week in nie. En ek kom net agter hoe baie mens eet net om te eet. Dis wel scary. Maar in elk geval, hierdie ding is ons lekker. Gooi ook 'n bietjie koffie by net om hom vir my lekker te maak, jy weet.